Amen en amen en amen en amen. Wat 'n wonderlike voorreg om die Here te. Dis lekker om die Here te dien. O, dit is lekker om die Here te dien. Mense, ek is opgewonde. Ek het vreugde. Ek het blydskap in my siel. En weet jy wat? Dis lekker om die Here te dien. En ek gaan weer vir jou sê, is lekker om die Here te dien. Kom ons dien die Here saam. Dit is so lekker om die Here te dien. Halleluja. Ons dien hom met alles wat ons het, uit die diepte van ons hart uit, met ons vreugde, met ons blydskap. Ons kyk nie na omstandighede nie. Ons kyk op na ons Skepper en ons weet hy's daar. Ja, hy's daar vir my en vir jou. Dit maak nie saak waardeur ons gaan. Ons vertrou, ons hoop is in 'n lewendige God. 'n God wat waardig is, 'n God wat kan, 'n God wat wil en 'n God wat sal. En weet jy wat? Ek het soveel rede om te jubel en te juig in die Here. Ek het soveel rede om die Here te dien, want hy is goed. Hy is die Here. Hy is die een wat sorg dra. Hy is die een wat voorsien. Hy is die een wat genadig is. Hy is die een wat liefde het. Hy is die een wat ek nodig het. So prys die Here. Dit is so lekker om die Here te dien. Mense, daar is geen beter vreugde om in die oggend te begin en te jubel en te juig in die Here en te weet hy is daar vir my en vir jou. En daarom is dit so belangrik dat ek en jy die Here moet dien en ek en jy die Here met die opregtheid van ons hart moet dien. Jy weet, voorgee gaan nie meer werk nie. Om te maak of jy die Here dien, gaan ook nie meer werk nie. Die tyd is besig om uit te loop en dinge is besig om te verander. So ja, die bokke gaan van die skape geskei word. Die koms van die Here is so naby, maar die woord van die Here sê ook, hy gaan jou vang in jou sondes. So vanoggend wil ek jou vra, as daar iets vandag met jou moet gebeur, as jy moet 'n hartaanval kry of jy 'n motorongeluk is of wat ook al, sal jy by die poorte van die hemel kan ingaan. Baie van ons gaan sê ja, ja, maar daar's 'n ander skrif wat sê, gaan weg, ek ken jou nie. Maar net voor hom staan daar ook geskrywe, in u naam het ons gebid, o Here. In u naam het ons genees. En nog steeds het die woord gesê, gaan weg, ek ken jou nie. Mense, dis baie gevaarlike woorde. Ek vra jou weer, sal jy by die poorte van die hemel kan ingaan? Gaan die Here Jesus jou ken? Jy weet, ek wil die Here dien met die diepte van my hart, met alles wat ek het. Ek wil vanoggend my toevlug na hom toe neem en weet hy is God vir my. En daarom wil ek jou aanmoedig om vanoggend jou geloof op te tel. As jy droog gemaak het, sê vir die Here, jy droog gemaak, man. Laat staan jou hoogmoedigheid en jou hardkoppigheid, jou hardnekkigheid. Draai terug na die Here toe. Dien hom met die opregte hart. Jy weet, baie van ons hardloop hierdie kant toe en hardloop daai kant toe en ons hardloop en ons hardloop en ons hardloop en ons kom net nie reg nie. Hou op hardloop, man, staan bietjie stil. Jy is 'n gejaag na wind. Die woord van die Here sê ook, ons seëninge sal ons inhaal. Maar die ding is, ons hardloop om ons seëninge te soek. Jy het nie nodig nie. Luister wat sê die skrif. Hierso in Psalm Ekskuus. Psalm 115 vers 15. Julle is geseënd deur die Here wat hemel en aarde gemaak het. Dis finaal. Dis 'n finale woord. Julle is geseënd deur die Here wat hemel en ons is geseënd. Ek is geseënd. En as ek geseënd is, het ek blydskap, het ek vreugde, het ek die liefde van die Here in my hart. Daarom kom ek en jy dien die Here met die opregtheid van ons harte, man. Laat staan jou dikbekheid. Dien die Here, dien hom, loof hom, prys hom, eer hom, verheerlik hom. Vandag gaan 'n goeie dag wees. Sien uit wat die Here vir jou stoor het. Laat die Here die God in jou lewe wees. Hoor Israel, die Here ons God is een Here. So kom ons begin luister na die woorde van die Here. Kom ons begin draai, kom ons begin ons harte oopmaak vir die Here. Maar kom ons raak net bly, man. Prys die Here. Halleluja. Ja, Here, prys U heilige naam. Kom ons sluit die oogies. Here Vader, U wat groot verhewe is, almagtig is. Here, U wat die Seun gestuur het, Jesus wat vir ons gekruisig is aan die kruis. Dankie. Dankie Here dat Jesus al ons sondes en al ons oortredinge op hom geneem het. Dankie dat Jesus vir my is. Dankie dat Jesus die Heer is. Dankie dat Jesus vir my gesterf het as mens, opgestaan het uit die dood het, opgevaar het na U, sodat ons die belofte kan kry van die Heilige Gees. Here Vader, dankie vir wat U doen in ons lewens. Dankie vir die Heilige Gees wat ons trooster is, die belofte wat ons het. Here, dankie dat ons vanoggend na U kan draai en sê, Here, dankie vir wat U doen in ons lewens. Dankie dat U daar is. Here, dankie dat U na die nagrus wat ons gehad het, ons siele herstel het. Ja, Here, dankie Here dat U die Here God is, die ewige Vader is, die alleenheersende God is. Ja, Here, U die meester is, die meester is of all works. Ja, Here, van alle werke. Dankie dat U die Here God is. Dankie Here dat ons vanoggend net ons toevlug na U kan neem en kan weet U is God. U gee om. Here, ek verklaar vandag voor U, o lewendige Eternal King. Ja, Here, U wat die skepper is van hemel en aarde, U wat Jehovah Here is, Yahweh is, ons Vader, Adonai, King of the Universe, die God van Abraham, Isak en Jakob, die Vader, die Seun en die Heilige Gees is. Dat U genade ons herstel het. Ja, Here, vir hierdie dag. Great is your faithfulness, Yahweh. Hierdie dag behoort in al sy volheid aan U. Elke asemhaling wat ek inasem, elke tree wat ek mag stap, mag loop, mag hardloop, elke woord wat ek mag spreek of mag dink, alles behoort aan U. Ja, Here, dit behoort alles aan U, U wat God is. Ek kies om te loop in U autoriteit, in U authority, Here, om die woord van waarheid te spreek. Here Vader, om die liefde wat in U hart is, wat weerkaats op my uit te leef. Here, wat 'n stryd of wat 'n storm of watter probleme of watter uitdaging ek ook vandag in die gesig mag staar, ek staan vas in die oorwinning van Jesus Christus. Want die Lam van God het dit vir my oorwin. Great is your faithfulness in Jesus naam. Dankie, Here. Here, ons dink ook aan Israel. Wees saam met elke man, vrou en kind daar. Behoed en bewaar hulle, beskerm hulle. Here, seën hulle, voorsien aan hulle. Here, gee hulle leiers goeie insig, wysheid en kennis. En Here, ons bid ook vir die vrede van Jerusalem in die magtige naam van Jesus Christus van Nasaret. Amen en amen en amen. Ja, Here. Ja, Here. Here, dankie. Mense, vandag gaan 'n goeie dag wees, 'n awesome dag wees. Kom ons dien die Here. Kom ons hou vas. Kom ons druk vorentoe. Kom ons verbly ons, maar kom ons raak opgewonde. Mense, geseën 'n mooi wonderlike dag. Wees geseën, wees gegroet. En onthou, vanaand is dit kom saam wanneer ons bid vir ons siek mense om 7 uur vanaand. Tot dan, wees geseën, wees gegroet en shalom julle.